Almagtige God en Hemelse Vader, diebare Here ons, ek kom volgend in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is, kom ek opnuut na U toe, Vader, U wat God skepper is van hemel en aarde, U is ek is, God van Abraham, Isak en Jakob, U wat koning is van volke, van nasies, Vader, U wat gister, vandag, morgen, altyd dieselfde is, ons aanbid en dien en prys, ons gee al die lof en eer, vir hierdie prachtige dag vandag, Here, U is die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee ver bo, dit is wat ons vra, U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die Leeu van Juda, God van David, ons aanbid en dien en prys die Heilige Naam. Dankie vir U seën, U hand van beskerming deur ons deur die nag. En ons prys U vandag, ons gee al die lof en eer. Dankie vir die plan, Here. Dankie dat ons kan deel wees van die plan van hierdie dag. En Here, mag hierdie dag geseend wees. Here, ek bid vanoggend, Almagtige God, dat U deur die krag van die Heilige Gees wat in ons woon, U self sal verheerlik hier op aarde. Maar Here, dat ons as U kinders, Here, U sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Here, ek bid vanoggend, Almagtige God, Skepper, Koning en Vader, en ons bid dat U naam sal geheilig word, U koninkryk sal kom, U wil sal geskied, Vader, in hierdie land, net soos in die hemel, net so ook op aarde. Ek bid vanoggend, Almagtige God, vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat U nie ken nie. Here, elke persoon, wit, bruin en swart, man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld wat die naam van Jesus Christus nog nie gehoor het nie. Ek lê hulle voor U voete neer, U ken hulle by die name en ek bid, Heer, ek sit hulle voor U voete neer, ek bid ook vanoggend vir elke liewe persoon wit, bruin en swart, Here, wat U ken, Vader, maar wat van U afvallig geraak het, wat in goddeloosheid, onheiligheid en ongeregtigheid vastgevang is in die bose mag van Satan, Here, wat 'n juk oor hulle skouers dra. U ken hulle by die name, Almagtige God. Ek sit hulle voor U voete neer. Ek bid vanoggend vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, Here, wat in U naam spreek en optree, Vader, sonder dat U hulle opgeroep het, sonder dat U vir hulle toestemming gegee het. U ken hulle elkeen by die naam. Ek sit hulle vanoggend voor U voete neer. En Vader, vandaar bid ek vir vergifnis, vir genade. Ek bid dat U toren oor iedereen en elk sal versag. Ek bid, Here, as dit U wil, dat U deur die krag van die Heilige Gees saad in elke hart sal plaas. Wat sal wortels skiet en vrug dra in hulle lewe, hulle harte en hulle gedagtes, hulle denke ontvanklik sal maak vir die ware evangelie van God, dat ons sal bekeer tot Jesus Christus, Vader, en dit bewys met dade wat by hulle bekering pas. Here, mag U wil en U wil alleen geskiet in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek bid ook vanoggend vir elke weduwee hier buite, elke weeskind, Vader, elke persoon in die hospitaal wat pyn het en wat siek is. Ek bid vanoggend vir elke arm persoon wat nie 'n dak oor sy kop het nie. Here, wat nie klere het om aan te trek nie, wat nie weet waar vandag se kos vandaan kom nie. Here, U ken hulle ieder, elkeen van hulle ken U by die naam. Ek bid vir vergifnis, vir genade. Ek bid dat U toren ook oor elkeen van hulle sal versag. En dat U elke hulp geroep, Here, elke gebed sal aanhoor en volgens U tyd en U wil sal verhoor. Vader, ek bid vanoggend net dat U die krag van die Heilige Gees ook saad in hulle harte sal plaas, wat hulle die begeerte sal gee om Jesus Christus van nade te leer ken, laat hulle ook sal bekeer, Vader, hulle sonde sal erken, bely en distansieer van hulle sondes en dit bewys met daar wat by hulle bekering pas. Vader, mag U wil alleen oor hulle lewe geskied. Vader, ek bid vanoggend, Almagtige God, bid ek vir elke skool in hierdie land, wit, bruin en swart. Ek bid vanoggend vir elke hospitaal, wit, bruin en swart, en vir elke kerkinstansie in hierdie land, wit, bruin en swart. Here, ek bid vir elke ma en pa wat die voorreg het om kinders te kan hê. Ek bid vir elke onderwyser, Here, ek bid vir elke kind. Ek bid vanoggend vir ons skole, Here, vir al ons Christelike skole wat aangeval word deur die anti-kris. Here, ons bid, ons sit hulle vanoggend voor U neer en ons bid vir U ook dat U daadwerklik daar sal ingryp en vir ons uitkom sal gee. Ons bid vanoggend ook vir ons kerkinstansies. Here, ek bid vir elke kerk wat U naam aanroep, wit, bruin en swart. Here, elkeen wat Jesus Christus as hulle verlosser en saligmaker en koning erken. Ek bid, Here, dat ons sal verenig in 'n eenheid, Here, sal verenig en in die een liggaam van Christus, Here, wat 'n geestelike liggaam is, laat ons sal by mekaar staan en sy eenheid, Here, by mekaar sal kom en U sal aanbid en in gees sal bid in gebed, Here, vir geveg teen hierdie bose magte hier buitekant. Here, ek kom opnuut en mag U
daar waar het vir ons onmoontlik lyk, Here, waar mense nie kan saamsmelt, waar mense, Here, waar hulle kyk na kleer en vlees en nie in gees, en Here, dit is waarvoor die een liggaam van Christus staan, dit is 'n eenheid, Here, en ons bid, dat U ons allemaal, wat Jesus Christus as ons koning erken, sal verenig, en dat U naam, bo alle name, sal verheerlik word daardeur. Ek bid ook vanoggend vir ons hospitale hier buite. Heer, ek bid vir elke liewe persoon en ek bid teen al die ongelykheid in ons mediese sorg en ons gesondheidsdepartement. Heer, hoe meer geld jy het, hoe beter sorg kry jy. En ek bid daarteen, Heer, ek bid vir 'n gelyke basis van gelyke gesondheidsorg en ek bid, Heer, almagtige God, dat U sal intree, Here, daar waar vir ons onmoontlik lyk, dat U U hand sal neersit, harte van mense sal verander, elke dokter, elke suster, elke personeellid, Here, laat ons mekaar sal respekteer, Here, as skepingswerke van God, ek bid, dat U kragte sal intree, Here, waar ons hospitale, baie van ons hospitale in haaglike toestande is, Here, laat U vir ons mense nie hart van klip sal gee nie, maar hart van vleis, die hart van klip uit ons lewens uit sal ruk, en laat ons nie ons hoef nie op hierdie vlakke te beweeg, Heer, ons kan saamspan, ons kan bid, en vir U vra, dat U dit beter maak, ons kan nie, maar ons weet, ons Vader kan, en in U stel ek my volle geloof, liefde, vertroue, ek bid ook vanoggend, almagtige God, bid ek vanoggend, Here, vir ons polisie en howe, wat wet en orde in hierdie land moet handhaaf, Heer, ek bid almagtige God, dat U ook in hulle harte sal werk maak, het sal intree, Here, sal investeer, kalmte en rustigheid sal bring, en ja, Here, dat hulle werk sal doen, nie net vir hulle self of vir die regering nie, maar dat hulle dit sal doen tot lof en eer van U koninkryk, dat hulle dit sal doen of hulle dit vir U doen, Vader, dat hulle werk met trots en eerbied sal doen, en U sal verheerlik daardeur, so bid ek ook vir ons weermag, vir elke weermag lid, Here, ek bid dat hulle ook U naam sal verheerlik deur hulle optredes, altyd respek en liefde sal hê vir U koninkryk, vir U wat en vir Jesus Christus, Heer, dat hulle dit sal doen, die werk wat U vir hulle gee, tot lof en eer van U koninkryk. Ek bid vanoggend vir ons universiteite, Here. Ek bid vir elke student, Vader, wit, bruin en swart, wat die voorreg het om te kan studeer, dat hulle die regte van ander sal respekteer en sal doen wat hulle daar is om te doen, Here, om te studeer en U te verheerlik, die wysheid en talente wat hulle van U af ontvang het. Here, ons bid, almagtige God, dat U wil in hierdie land sal intree, dat U vir elkeen die voorsiening sal maak om die beste uit die lewe uit te put en die beste te kan bereik, Here, vir die doel wat hulle daar is en dat hulle U sal verheerlik, hart sal leer, Here, en altyd die regte van ander medeburgers in hierdie land sal respekteer. Ons bid, Here, dis net U wat die gees van kalmte en rustigheid oor hierdie land kan bring oor elke student, en dat hulle U sal ken in elke stap wat hulle volg. U buite, Here, ek bid dit en vra dit in die kosbare naam van Jesus. Ek bid vanoggend ook vir ons president Jacob Zuma, ek bid vir hom, Heer, ek bid vir sy hele regering, Heer, ek bid ook vir elke ander politieke leier en al hulle navolgers hier buitenkant, wat reg in hy hande wil neem, wat kwaad vir kwaad wil vergeld, mense wat hoogmoedig is, wat self dink hulle is God hier buiten, Heere, mense wat besluite maak, sonder om U te ken, ek pleit vanoggend vir vergifnis, vir genade, dat die toren oor ieder en elk van hulle sal versag, ek bid ook, dat U die krag van die Heere, Heere, saad in hulle hart sal plaas, wat sal wortels kiet en vrug dra, Heere, dat hulle harte sal ontvang maak, is die ware evangelie van God, dat ons sal bekeer tot Jesus Christus en dit bewys met daar wat hulle bekering pas. Vader, dit is net U en U alleen wat 'n land en 'n wêreld kan verander, dit is net U wat 'n persoon hier buiten, elke siel hier buiten kan verander en in U stel ek my volle geloof, liefde, vertroue. Here, mag U wil geskied, nie my wil nie. Jesus het geprofeteer in Matteus 24:25, hoe die eindtye sal lyk en ek bid dit volgende dat U wil sal geskied. Here, ons wil deel wees van U plan, al verstaan ons nie altyd alles nie, al werk alles nie altyd precies uit soos ons dit graag sal wil hê nie, maar ons weet met alles het U 'n doel en 'n plan, en terwyl dinge alles goed gaan hier buite, sal mense nie bekeer nie, Here, maar daar waar U die mat onder mense se voete uitruk, wat hulle op hulle knie val, dit is daar waar hulle tot bekering kom, dit is daar wat hulle tot U roep, en Here, ons almal weet, dit is net U en U alleen, wat 'n land en 'n wêreld kan verander, en in U stel ek my volle geloof, liefde, vertroue. Vader, mag U wil geskied, my God, in die kosbare naam van Jesus. Ek bid ook vanoggend vir al my vyande, Vader, wit, bruin en swart in hierdie land en hierdie wêreld. Here, ek bid vanoggend wat my broer, my koning, my verlosser en saligmaker, my koning, my rolmodel Jesus Christus aan die kruis tot U gebid het, wat hy gesê het, Vader, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vanoggend bid ek dieselfde vir ieder en elk of hulle van hierdie land is of van hierdie
wereld, Here, waar hulle ook al beleef, elke vijand van ons, wit, brein en zwart, bid ek volgend en ek vraag vir u, Here, vergewe hulle my God, vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Efesiërs 6:12 sê in die woord, ons vijand is nie teen vlees en bloed nie, Here, maar teen elke bose mag in die lig. Die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binnen af uit die persoon uit manifesteer. Dit is ons ware vijand en ons weet almagtig God, u is en was nog altijd in beheer. Ons weet, Here, u kan enige persoon, net soos Paulus in Handelinge, binnen sekondes verander, tot voordeel van u koninkryk. Here, in u stel ek my volle geloof, liefde, vertroue. Here, mag u kragtig intree. Here, ek bid net vanoggend en ons identificeer, Here, hoe die mense hier buitenkant rondhardloop, soos skape sonder herders, omdat hulle die woord van waarheid nog nie gesien, gehoor, gevoel of beleef het nie. Vader, die woord sê u koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. En ek bid vanoggend, Here, ons identificeer Satan se aanval hier buiten, Vader, al die moorde, al die verkrachtings, al die haat en rassehaat, al die geweld, al die diefstal, corruptie, bedrog, Vader, al die dwelms en al die aborties, Vader, al die homoseksualiteit, al die losbandigheid en hoerery en egbreekpleeg, Vader, al die kindermishandelings, al die egskeidings hier buiten, Vader, al die pornografie, al die valse gelowe, soos die boeddhisme, hindoe en islam geloof, Here, u weet van elke valse geloof in hierdie land, in hierdie wereld, ek sit het voor u voete neer. Here, ek bid teen al hierdie afgodsdienste, hierdie vrymeslarij, satanis met die oproep van voorvadergeeste rituele. Vader, ek sit het vanoggend voor u voete neer. U weet van elke vorm van afgodsdienste in hierdie land, in hierdie wereld. Ek bid vanoggend teen al hierdie okkultes en sektes, soos hierdie ouwe nuwe apostels. Ja, Here, waar hulle die skepping aanbid in plaas van die skepper. U weet van elke vorm van okkulte en sekte in hierdie land en hierdie wereld. Vader, ek leed het voor u voete neer. Psalm 121 sê in die woord vir my, ek sla my oop na die berge. Waar sal my hoop vandaan kom? My hoop kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het. Vader, ek lewe in u en u lewe in my. Soos 'n ribbok smag na water, so smag my siel na u, o Heer. En ek bid vanoggend, almagtige God, dat u kragtig sal intree. Ek bid vir vergifnis, vir genade, dat u toren oor ieder en elk in hierdie land en hierdie wêreld sal versag, wit, brein en swart, elkeen wat in sonde verstrik is, Here. Ek bid vir genade vir al ons voorgeslagte, wit, brein en swart, Here, wat betrokke geraak het, almagtige God, by oorlog, by moord en selfmoord, by okkulte, by hoerery, afgodsdienst, valse gelowe. Here, u is nie 'n God van dooies nie. U is die God van lewendes, God van Abraham, Isak en Jakob. En ek pleit by u vir vergifnis, vir genade. Here, ons roep u hand binne hierdie land, binne hierdie wêreld in. Ek roep u gees binne hierdie land, binne hierdie wêreld in. Here, u is die God wat alles en almal geskaap het. Here, elke u het alles geskaap. Here, elke druppel water, elke korrelkie sand, elke blaar, elke boom, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarbo, elke mens, elke dier het u geskape, Vader, u het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape, Vader, dit was hulle keuse om in opstand en hoogmoed teenoor u te kom, u het hulle uit die hemel uit gewerp, hulle het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en ja, Here, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderving te lei, in te trek, en ek weier het, ek verwerp het, ek erken net een God, en is God die Vader, Seun en Heilige Gees, en Jesus Christus is my koning. Here, ek pleit vanoggend, almagtige God, dat u sal kom opeis wat aan u behoort, dat u nie verder sal toelaat, dat Satan ons vernietig, slegs sy uitlag, bespot en vervloek nie. Vader, u die scepter in die hand, gee ons die krag, Here, gee ons die moed en versterking, om met 'n vrymoedige hart, u woord te kan verkondig hier buite. Ons pleit, dat u die deure sal oopbreek, en elke dorp, elke stad, en elke kerk, in hierdie land, in hierdie wêreld, sal die woord van waarheid, na elke siel toe sal kom hier buite. Here, u is die pottebakker, ons is die klei, vorm ons, maak ons almagtige God soos u ons wil hê, alles tot lof en eer van u koninkryk. Here, mag u wil en u wil alleen geskied in die kosbare naam van Jesus. Ek bid ook vanoggend vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus.
Vader, ek bid dat die krag van die Here, Here, oor ieder en elk van hulle sal kom. Ek bid dat hulle sal toevou, hulle sal bewaar in u beskermingshand. Ek bid ook dat u krag, u majesteit, u lig en krag uit elke apostel, elke evangelis, elke profeet, elke gesaafde kind van God sal uitmanifesteer, sal uitskyn. Alles tot lof en eer van u koninkryk in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek gee ook, Vader, ek kom vanoggend in die kosbare naam van Jesus, en ek bid ook, almagtige God, en ek gee geboorte vanoggend aan die skrif, Johannes 14:12, en ek spreek het as 'n ewige seën, oor die een liggaam van Christus, uit daar staan geskrywe, ons sal doen, wat Jesus gedoen het, en nog meer. Vader, ons vat het, ons maak dit ons sinne. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van U af kan ontvang. En ons prys die Heilige Naam. Here, mag U volgens U wil in ons lewens manifesteer en die werk doen hier buite. Alles tot lof en eer van U koninkryk in die kosbare naam van Jesus. Here, ek gebruik ook vanoggend die geleentheid om te bid vir Israel. Heer, ons bid Sagaria 2 vers 5 sê U is self die muur van vuur om Jerusalem. En ek bid vanoggend, almagtige God, as dit U wil is, dat U self die muur van vuur om Israel sal wees. Ons bid dat die krag van die Here, Here uit Israel sal straal, Here, en dat U hulle leiers sal seën met wysheid, insig, kennis en krag. Here, ek bid dat hulle U sal deel maak van elke besluit, van elke optrede, dat hulle U daardeur sal verheerlik. Vader, mag U seën en hand van beskerming oor Israel wees en mag U wil oor elkeen van hulle geskied wat binne Israel bly. Ek bid vanoggend ook, Vader, almagtige God, vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat U op my pad geplaas het, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, ek bid vir ieder en elk van hulle vanoggend, Here, vir elke broer en suster van my, Here, wat tussen die varke en die pele opgeëindig het, vir elke skaap wat van die kudde al weggedwaal het, Here, ek bid vir vergifnis, vir genade, dat U toorn sal versag oor ieder en elk van hulle wat in sonde verstrik is en teruggeval is, Here, elke wat klein gelowig is, wat in ongeloof wandel hier buite, Here, ek pleit vir vergifnis, vir genade, Here, almagtige God, ek plant net die saad. Dit is U wat die kunsmis in die water gooi en die land in oes as die saad ryp is. Maar ek bid vanoggend, Here, dat U hulle sal help in hulle ongeloof, hulle tot inkeer sal roep. Here, al is dit deur visioene, drome, al is dit deur U stem, deur U woord, al is dit deur my medebroers en susters in die Here Jesus Christus wat deel vorm van U liggaam van Christus. Bid ek en ek pleit by U, Here, dat U hulle tot inkeer sal roep. Here, almagtige God, U is nog steeds die God wat wonderwerke en tekens doen. U is nog steeds die God, Vader, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Op U stel ek my volle geloof, liefde en vertroue. En ek pleit by U, Here, dat U die harte van mense verander, die gedagtes, dat U die saad in hulle harte sal plaas om opnuut terug te kom na die kudde toe, Here, dat ons hulle hier sal ontvang, met vrede en liefde sal ontvang, met wysheid sal bedien en tot U Gees sal roep, die Heilige Gees, om hulle te verlos van die slawerny van sonde waarin hulle vasgevang is. Here, alles, as dit U wil is, net as dit U wil is, in die kosbare naam van Jesus. Here, U weet ook van elke seën en belofte wat uit my mond uit gespreek is oor ieder en elk wat ek bedien het hier buite. Here, U is nie God wat sal spreek of sal gee en dan vat U dit terug nie. Here, U weet van elke seën en belofte uit my mond uit. Here, of dit swangerskappe is, of dit wonderwerk is, of dit genesing van siektes is. Vader, of dit in 'n huwelik is, of dit in 'n gesinverband is, of dit in finansiëel is, of in 'n besigheid. Here, of dit 'n sterker geestelike gawe is, of net pleinweg, om U stem hard en duidelik te kan hoor. Almagtige God, ek bid vanoggend dat dit U wil, dat U deur die krag van die Heilige Gees engele sal uitstuur wat wacht op die mure by ieder en elk van hierdie mense sal wees, wat sal toesien dat hulle volgens 1 Korintiërs 10:13 nie buite hulle vermoë hulle kragte beproef sal word nie. U gee vir elkeen van hulle uitkoms en daai uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis in die naam van Jesus, is teen Satan en sy hele bose koninkryk. Ja, Here, ons besef en weet, volgens 1 Petrus 1 vers 6 en 7 sê in die woord, ons sal soos goud gesuiwer word. Ons sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, maar wie eendag volhou, sal reg wees as Jesus Christus kom. Ja, Vader, om die koninkryk van God te kan behaal. Jakobus 4:7 sê in die woord vir ons, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van julle af wegvlug. Vader, die woord sê ook, Satan kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, hy loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verskeer, en ons weet, soms blokkeer hy daai seëning, of hy steel het weg, juist om mense in ongeloof, twyfel en ongehoorsaamheid in te dompel. Here, Satan doen dit juist om
van my en van u woord en u koninkryk, 'n bespotting te maak. En 1 Kronieke 16:22 sê die woord, los my dienaars, los my profete uit, en Vader, ek kom net vanoggend opnuut na u toe, u ken ieder en elkeen se beproeving, dit wat hy deurgaan hier buitekant. En ek bid vanoggend, Here, as u hierdie mense beproef, mag u wil geskied. Vader, as u vir Satan toestemming gee om hierdie mense op hierdie vlakke te beproef, Here, mag u wil geskied, want ons sal u loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Maar ek bid vandag, almagtige God, dat Satan reg en autoriteit kom vat, kom blokkeer en steel en aanval en maak wat hy wil, sonder dat u vir hom toestemming gegee het. Bid ek vanoggend dat geregtigheid sal geskied. Die woord sê u is 'n regverdige God. Die woord sê die oordeel, straf en vergelding kom u toe, Vader. Die woord sê geen wapen sal teen ons gesmee word en geen haar sal van ons kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Vader, die woord sê ook niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En die woord sê ook, Vader, u verhoor die gebed van 'n sondaar, u verhoor die gebed van 'n regverdige. En my wens vandag, my innerlike hartsbegeerte is vandag, dat u kragtig sal intree, Here, dat u sal optree en intree, en daar waar Satan ons aankla binne u troonkamer, Here, daar waar hy valse aanklagtes inbring, alles waar hy kom reg en autoriteit vat, wat nie aan hom behoort nie, dat u elke aanklag in die troonkamer onvoorwaardelik, Here, sal onvoorwaardelik sal terugtrek, dat u sal oordeel, straf en vergeld, Here, en dat u sal intree vir elke kind. Here, in Jesus Christus het ons gesterf, het ons lewendig kom maak, ons lewe in die ewige lig en waarheid van die Heilige Gees. Vader, u het eiendomsreg oor elkeen van ons, en ons bid dat u wil alleen sal geskied. Here, ons prys u naam. Dankie vir die fantastiese voorreg om altyd u te aanbid en dien en vir u lief te wees, om vir mekaar te kan bid en u te kan glo, Here, en te weet u is altyd daar vir ons. Here almagtige God, ek kom vanoggend ook opnuut na u toe, terwyl ek besig is, Here, u ken die mond van ons vyande hier buitekant. Here, u weet van elke vervloeking uit die mond van ons vyande hier buite, Here, oor myself en oor my vrou en kinders, Here, oor ons gesondheid, oor ons finansies, Here, oor ons huwelike en ons kinders, Here, oor my bediening en my salwing en elke geestelike gawe wat u my geseën het, ook die voorreg om u stem hard en duidelik te kan hoor. Here, u weet van elke vervloeking, almagtige God, Skepper, Koning en Vader, opstaan op Jesus, oor die woord van waarheid wat daarop verkondig word. Here, ook oor Manda en Tannie Annetjie en Janine en myself wat die woord van waarheid verkondig. U weet ook van elke vervloeking, Here, in die mond van ons vyande, het oorstaan op Jesus se finansies om te kan uitreik na ons medemens toe hier buite, alles volgens u wil natuurlik, in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Here, u weet van elke vervloeking in die mond van ons vyande uit oor ons gesinne, ons families, ons broers en susters, Here, oor ons ouers en ons skoonfamilie en ons skoonouers en ons kinders, oor elke broer en suster, Here, in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus. U weet van elke vervloeking oor die skepping hier buite, die see en alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daar bo. U weet van elke vervloeking, Here, oor die woord. Ja, Here, oor die Bybel, oor u koninkryk en oor u self. Vader, u sien, hoor en weet alles. U is en was nog altyd in beheer. Vader, Spreuke 26:2 sê in die woord, soos voëls verby ons gevlieg kom, so sal 'n vloek verby ons gevlieg kom en ons nie tref as ons dit nie verdien nie. En ek bid vanoggend, Here, dat wat ook al hier buite gebeur, dat u naam bo alles sal verheerlik word. Ons bid vir verlossing, ons bid vir oorwinning, ons bid vir bonatuurlike deurbraak, Here, oor hierdie vyand hier buite, Here, alles in die kosbare naam van Jesus, dat u kragtig sal intree. Ek bid ook vanoggend, Here, net as dit u wil is, net as dit u wil, dat u die monde van ons vyande sal swaai, dat 'n plaas wat ons vervloek, Vader, dat hulle ons sal seën, soos in die geval met Balak, wat vir Bileam gekry het om die volk Israel te vervloek. Het hy sy tong geswaai, Here, in plaas dat hy Israel vervloek het, het hy Israel geseën. En ek bid vanoggend, almagtige God, Skepper, Koning, Vader, net as dit u wil, dat u die monde van ons vyande hier buitekant sal swaai, dat in plaas wat hulle ons vervloek, dat hulle ons oorvloedig sal seën in elke afdeling van ons lewe. Vader, dit alles bid ek, dit alles vra ek in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ek bid vanoggend ook spesiaal vir ons land, Here almagtige God, as ons die titelakte van die hemel en die aarde oopmaak, van die see en die land en alles daarop, daarin, die see en alles daar in die land en alles daarop, as ons die titelakte ooptrek, Here, is u die skepper van hemel en aarde, alles, u het eienaarskap op alles.
En ek bid volgend, ek spreek het lewe, seën en voorspoed oor hierdie land uit. En ek bid almagtige God, Skepper, Koning en Vader, U ken die vyand hier buite, U weet van elke vervloeking, elke vesting hier buitekant in hierdie land, U weet van elke persoon wat gebind is deur hierdie vyande, deur hierdie vestings, deur hierdie aanslag van Satan in ons land. U weet van elkeen wat gebind is daaraan. Vader, almagtige God, Psalm 121 sê in die woord, ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het. Here, U weet van elkeen wat gebind is en vervloek is. U weet van elke blokkade, sluier, hinderlaag, elke vloek, donker wolk, onvrugbaarheid wat oor elke siel, elke kop in hierdie land en hierdie wêreld hang. Here, U weet van elke geestelike wapen wat op ons gesmee word. Here, U weet van elke siel en geestesbindings. U weet van elke siel, elke siekte, gebrek en kwaal wat oor ons hang, wat oor ons koppe hang, Here, waaraan ons gebind is. Vader, almagtige God, Skepper, Koning en Vader, U weet van elke wat vir ons gebind is en vervloek is. En vandag roep ek na U, Here, ek lewe in U en U lewe in my. Vader, ons kan nie, maar ons weet ons Vader kan. U is in ons, U is om ons, U is oral. En ek bid vanoggend, Here almagtige God, dat U hierdie vestings, hierdie vyande in hierdie land en hierdie wêreld in ons land, Here, nie net sal verwyder nie, Here, maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n val sal bring. Ek bid vir die volle oorwinning oor hierdie vyand, Here, nie net in ons lewe, in wit brein en swart se lewe nie, maar elke siel in hierdie land en hierdie wêreld, elke siel, Vader, se lewe, bid ons oorwinning, verlossing vir bonatuurlike deurbraak in elkeen se lewe. Here, ons klim vanoggend in volle geloof, klim ek uit die boot uit so Simon Petrus. Ek loop op die water, Here, met my oë gefokus op Jesus Christus. Maak nie saak hoe hoog die golwe is nie. Maak nie saak hoe rof die branders is nie. My oë is gefokus op Jesus Christus. Die woord sê, Vader, ons almal is oorwinnaars in die Here Jesus Christus. Vader, ons hoef nie vir Satan teen Satan te beklei nie. Ek hoef hom nie te gaan oorwin nie, want Jesus Christus het dit klaar gedoen. Ek vat net wat Jesus aan die kruis gedoen het en ek lewe dit uit hier na buite toe. En Vader, ek kan nie wag om te sien hoe gee hierdie vyande in hierdie land en hierdie wêreld in ons mag oor nie. Die woord sê, Vader, daar kom 'n tyd wat elke valse god wat nie hemel en aarde geskaap het sal verdwyn onder hierdie hemel uit. Ek prys die heilige naam. Vader, ek bid ook vanoggend, die woord sê alles wat julle in die naam van die Here Jesus Christus vra, sal julle van julle Vader ontvang. Vra en vir julle sal gegee word. Ek bid vanoggend, almagtige God, Skepper, Koning en Vader, Here, as ek vra vir 'n brood, sal U my nie 'n klip gee nie. As ek vra vir 'n vis, sal U my nie 'n slang gee nie. As ek vra vir 'n eier, sal U my nie 'n skerpioen gee nie. U maak van ons die kop en nie die stert. U sit ons bo en nie onder nie. U stel ons eerste en die laaste nie. En U laat ons uitleen en nooit hoef te leen nie, want U wat God is, is in beheer in elkeen van ons lewens in hierdie land en hierdie wêreld. Ek bid vanoggend, Here, net as dit U wil is, bid ek dat U deur die krag van die Heilige Gees, dat U engele sal uitstuur, krag magtige engele, legioene engele, wat hierdie vyande hier buite kan sal identifiseer vir wie hulle ook al is, waar hulle ook al is, noord, oos, suid, wes, sal identifiseer, sal teestaan en weerstaan en volgens U tyd en U wil, dat U oorwinning sal bring. My God, almagtige God, in U stel ek my volle geloof, liefde, vertroue, Here, laat U sal kom opeis, my God, wat aan U behoort. Ons het U bitterlik nodig hier buite en ons vra, Here, laat alles volgens U tyd en U wil sal geskied op U, hou ons oë gefokus, mag U naam bo alle name verheerlik word, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Vader, dankie dat U altyd my gebede verhoor. Aan U kom al die lof en eer toe vanoggend, in die kostbare naam van ons Here Jesus Christus. Amen.